Baie welkom by ons Kolossense Bybelstudie hier op Vita Dei. Ons is in Kolossense hoofstuk 3. Begin by vers 1. Wat nou vir my snaaks is ek het vir baie jare 'n sekere Afrikaanse Bybel gehad, wat nou soort van 'n ek moet kyk of ek 'n eksemplaar hierso het van hom. Ek het nou een daarbo in my loft. En hierdie Kolossense 3 was op 'n sekere plek in die bladsy. As iemand gesê, dis nou snaaks, dis maar net hoe dit werk oor jare, as iemand sê Kolossense 3, dan doem die bladsy op met waar die hoofstuk vertoon op die bladsy. Want hierdie eerste paar versies is so episch en baie daaroor gedink as 'n jong seun en 'n jong man en so aan, maar nou het ek 'n ander formaat van 'n Bybel. Hy is mos nou hierdie meer die groter ene en hy het nou al 'n bietjie aanstoot gekry sy buiteblad soos jy kan sien, maar nou sy hoofstuk 3 vertoon op 'n hele ander plek. Maar uit hoofstuk 1 en 2 waar Paulus hierdie legendariese verduidelikings gee oor die persoon en karakter van Jesus, kom uit dit uit gebore kom hierdie wat ek nou sommer sê is die epiese paar versies van hoofstuk 3, Kolossense 3. Nou, ek herinner jou graag net weer daaraan dat Paulus skryf aan gelowige mense, geesvervulde, wedergebore mense, dat hulle ten minste 2 keer al gewaarskei dat hulle nie weggerokkel moet word van Jesus nie, dat hy vir hulle bid dat hulle vervul sal word met die kennis van sy wil en alle wysheid en geestelike insig, sodat, en dan noem hy 3 dinge waaroor hy so iets wat uitbrei. Die een is dat hulle waardiglik voor God sal wandel om hom in alles te behaag en in die kennis van God sal groei, is die een ding. Die tweede ding is dat hulle met alle krag bekragtig sal word volgens die mag van sy heerlikheid tot leidsaamheid en lankmoedigheid met blydskap. En die derde ding is dat hulle die Vader mag dank wat hulle bekwaam gemaak het om deel te hê in die erfdeel van die heiliges in die lig. Nou soos wat die brief vorder, so raak daardie gebed van Paulus en presies hoekom hy dit bid, al hoe duideliker en helderder en dieper. En dan lees ons verder in hoofstuk 1 van die beskrywing van Jesus as die primarius van God, dat alles gaan om hom. En dis waar ons begin agterkom, maar waarmee is Paulus besig, wat is sy agenda, wanneer hy aan hierdie gelowige skryf? En hy skryf omdat daar invloede in hulle midde is, wat hulle van Jesus afstadig aan subtiel begin wegrokkel. En hierdie verduideliking van die majesteit en heerlikheid en waarheid en inhoud van Jesus spoel van hoofstuk 1 af oor na hoofstuk 2. En het tel spoed op soos die versies dan nou vorder. En Paulus hierdie wonderlike karaktereigenskappe en facette van Jesus uitleg om die gelowiges sy fokus weer 100% terug te kry by Christus, die geliefde van God. En dit het gekom tot by wat ons nou in ons Bybels sou sê, vers 23 van hoofstuk 2, wat die einde van daardie hoofstuk is, waar Paulus nou weer met 'n sterk vermaning, hulle vermaan om weg te kom van 'n vleeselike geestelikheid na die soliede of ferm fondasie van Christus as die absolute definisie van wat geestelikheid behels. Nou met dit gesê, soos hy hulle gevat het en die inhoud daarvan en hierdie vinnige oorsig wat ek jou gee, trek hy los met die volgende paar woorde in Kolossense 3 vers 1. As julle dan saam met Christus opgewek is. Nou, ek het gisteraand, het hier 'n vriend van my, toe praat hy nou hoeka oor hierdie gedeelte, toe sê hy, dit is vir hom so interessant, dat Paulus dan sê, daar in die Engelse Bybel staan, if then you were raised with him, as jylle dan saam met hom opgewek, as dit so is, dat jylle saam met Christus opgewek is, nee, wat, dit is een baie belangrike wegtrek vir dit wat hy doen. So ons kan sê dat Paulus sinspeel hier op hulle eie getuienis en sê, maar julle getuig dat julle saam met Jesus gesterf het,
Nou, as jylle dan saam met hom gesterf het, dis nou die einde van hoofstuk 2, hoekom is jylle nog bezig met die eerste beginsels van die wereld, soos roer nie aan, nie raak nie aan, nie smaak nie en so aan? Soos jylle saam met hom gesterf het. Maar jylle getuienis is jylle het saam met Jesus gesterf en jylle het saam met hom opgestaan. So as jylle saam met hom gesterf het, hoekom is dit dan, dat jylle nog onder hierdie beginsels lewe? Maar as jylle saam met hom opgewek is, soos wat jylle sê jylle is, saam met hom opgewek is, sorg dat jylle gedagtes is daar waar hy is, as jylle saam met hom opgewek is, saam met hom, saam met hom, as jylle saam met hom, bly daar waar hy dan is, as jylle saam met hom is. Sien, dis een effectieve manier van Paulus om terug te gaan na hulle eie belydenis van geloof, en hulle eie getuienis, en nie net oor hulle lewens nie, maar oor Jesus, en hulle te sê, maar dit is mos julle getuienis. So as dit dan waar is, dat julle saam met hom opgewek is, waarom is julle besig met goeders anderste, as daar waar hy is? Julle is dan saam met hom. So hy sê dit, as julle dan saam met Christus opgewek is, soek die dinge daarboe, waar Christus is en aan die rechterhand van God is. Nou, Paulus gebruik dit as directe teenstelling met wat hy so pas gesê het in hoofstuk 2 en sy einde, wat hulle die eerste beginsels van die wereld, so heet jy die contrast, dat daar waar Jesus is en die wereld, en dat daar is een vleeslike geestelikheid, wat uit die wereld uitkom, uit die aarde uit. En ons praat nou van onder Christene, een vleeslike geestelikheid, wat niks te doen het met Jesus, en die troonkamer van God nie. So Paulus sê, maar julle het dit dan afgesterwe, waarom is julle nog steeds bezig met een vleeslike geestelikheid? As julle dan saam, as julle dit dan afgesterf het, en saam met hom opgewek is, soek die dinge daar waar hy is. Dit gaan oor hom, dit gaan oor sy karakter, dit gaan oor sy waarheid, dit gaan oor wat hy sê. Los hierdie ander twak en nonsens uit. Distansieer jou daarvan. En dis nie net wetticisme nie, dis die ander kant van wetticisme ook. Waar ons praat van alles is toelaatbaar, alles is fyn, alles is goed. Jy weet, alles is net wonderlik. Jy weet, en maak die saak of jy nou sonde, moet nie worry nie, die skuldbrief teen ons, en jy weet, jy het nou weer, so jy het hier aan kant wetticisme, en aan die ander kant, ek weet nou nie wat die woord daarvoor nie, maar jy weet, waar alles is net fyn. En beide van hulle kom uit die aarde uit. En beide van hulle gee voor dat hulle is geestelik en hulle is van God, maar hulle is nie, is uit die aarde. Jy het dit afgesterwe, maar klaar met die nonsens. Kom uit by Jesus. Dis een heeltemal ander perspektief. Die waarheid en karakter van Jesus. Verstaan wat ware geestelikheid en ware reinheid per definitie van Christus is. So as jy dan saam met hom opgewek is, soek die dinge daarboe en aan die rechterhand van God. Bedink die dinge wat daarboe is en nie wat op die aarde is nie en daartoe is die teenstelling. So sien, dit sluit so nou aan met hoofstuk 2, nee, uit die hart van die sak, want is een tekst, ons het eeuwe later ingedeel in hoofstukke en versies, is nie so geskryf nie, is een tekst, so moet nie uit die aarde uit God probeer behaag nie, nee, behaag om wat in die posiesie van waar Jesus is, leer Jesus ken, leer om te doen wat Jesus sê, los hierdie ander bokspringe uit, die weet, en hierdie vertoon, wat eintlik net 'n versadiging strek tot versadiging van die vlees. Bedink die dinge wat daar bo is, nie wat op die aarde is nie. Want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus weggesteek in God. Dit is 'n wekroep vir 'n totale verandering van wêreldbeskouing, 'n totale ander waardesisteem. Ons dink baie maklik, ons het 'n vreselike geestelike waardesisteem. En dan later kom jy achter, maar hoe die waardesisteempie gevorm? Dan kom jy achter, nee, toe maar wat, dit was volgens die oorlewering van mense.
die kort manier om dit nou te sê. Kon het nou uitbrei en verduidelik en al aan het goed sê. Maar die kort manier is, kom van mense af. Kon het niks met God te doen nie. Kom van mense af. Die eerste drie epiese versies van Kolossense 3. As jylle saam met Christus opgewek is. Jy sien, as jy nie saam met Christus opgewek is nie, hier is die ander waarheid. As jy nie saam met Christus opgewek is nie, kan jy nie die dinge wat daar bo is bedink nie, kan jy nie anders as om die dinge uit die aarde te bedink nie. En dit is dalk vir baie mense die weggee teken dat hulle bloot net godsdienstig is, maar nie saam met Christus lewend gemaak is. Hulle kan hulle self nie help nie. Hulle kan nie anderste as om die wereldse wereldbeskouwing te hê, die wereldse definitie van geestelikheid en reinheid te hê, die wereldse filosofie te bedink en te kweek in hulle lewe. Hulle kan nie anders nie. Kan nie anders nie. Want hulle is nie saam met Christus lewend gemaak nie. Dit is die andere deel van die waarheid. En dat dit al aanduidend is, dat jy dink jy is by Jesus en jy is lewend gemaak en jy is nie. Jy is nie. Want jy kan nie die dinge bedink wat daar bo is nie, want jy is nie saam met hom lewend gemaak en saam met hom nie. Maar het is moontlik vir mense wat saam met hom lewend gemaak is, om afgerokkel te raak en weer te bedink waaruit hulle verlos is, en weer dit te koester. En die groot verskil net tussen hulle en die ander is, hulle kan ophou om dit te dink. Hulle kan dit staak, los die dinge hieronder, hou op dit, en hulle kan bedink wat daar bo is, waar hulle saam met Christus is. Maar iemand wat nie saam met Christus lewend gemaak is nie, kan nie. Hy kan nie dit doen nie. Iemand wat saam met Christus lewend gemaak is, kan weer die dinge van die aarde bedink, maar hy kan het los. Dit is die belangrike saak. Vers 4. Wanneer Christus, wat ons lewe is, geopenbaar word, dan sal jylle ook saam met hom in heerlikheid geopenbaar word. Nou, ek sê net vir jou een Bybelse waarheid en een feit. Net een van daar die weet, dinge. Ek was so 19 jaar oud, toe hoor ek een man preek, en ek het al baie van hierdie man gepraat, nou ek noem hom nie, sê nou nie wie sy naam is nie, maar en hy het gepreek, en snaaks ek onthou dit, hy het gepreek oor hierdie versie en gesê, wanneer Christus wat ons lewe geopenbaar word, dan sal jylle ook saam met hom in eerlikheid geopenbaar word, en hy sê toe, maar baie mense praat sê, dis die wederkomst, maar dis die waar nie, dis wanneer Christus in jou openbaar word, dan word jy ook saam met hom in eerlikheid openbaar, en op daardie stadium het vir my so reg geklink, nee, hy het dit so logisch gemaakt en so reg laat klink, maar nou baie jare later, en ek weet nie, maar hy het die, excuse is nou kras manier om dit te sê, maar hy het nou die kat aan die ster daar beet, en he didn't serve him well. En dit, saam met hierdie type van interpretatie van verse soos hierdie, kom daar nou een hele rits van anderstellings en gevolgtrekkings wat gemaakt word, wat net al skewer trek hoe verder dit gaan. Het kan nie anders nie. Maar wanneer jy in die Bybel lees, en hier is nou die ding, die voldonge ding, hier is nou die feit, hier is nou die saak wat jy kan, is laid in stone. Wanneer jy nou in die Bybel sou lees, en het kom een paar keer in die Nieuwe Testament voor, wanneer Christus wat ons lewe is geopenbaar word, wanneer daar gepraat word van die openbaring van Christus, wanneer dit gebeur, word daar altyd gepraat van die wederkomst. Altyd. En daar is hierdie verwagting onder die gelowiges, dat hulle, jy weet, Petrus sal, en ek wil het net vinnig vir jou lees, as jy nie omgee nie, dat ek dalk nou gaan, net van, soek nou vir dit, excuse dat ek net vinnig soen toe blaai, wil ek het net vir jou lees, Petrus wat skrywe, vir wie julle, al het julle hom nie gesien nie, toch lief het, in wie julle, al sien julle hom nou nie, toch glo en jylle verbly met een onuitsprekelike en heerlike blydskap. Is 1 Petrus 1 vers 8. 1 Petrus 1 vers 8. Net weer, al het jylle hom nie gesien nie, en vir wie jylle, al het jylle hom nie gesien nie, toch lief het, in wie jylle, al sien jylle hom nou ook nie, toch glo
en julle verbly met 'n onuitspreeklike en heerlike blydskap. So, weet, dat is aan die een kant hierdie saak, dat ons, alhoewel ons Jesus fysisk nie sien nie, tot diep kennis van Jesus kom, en hom ontmoet, al sien ons hom nie met ons fysische oë nie. En dat dit die praat is ook vir baie van hierdie, want nie allemaal het Jesus fysisk geken in die eerste kerk nie. Sien, baie van die jode het hom dalk nou geken, maar hierdie gemeentes het Jesus nog nooit gesien nie. Die apostels het Jesus fysies, was saam met hom vir 3,5 jaar fysies saam met hom, en hulle het hom fysies geken, na die vlees geken, skryf Paulus later, toch ken ons hom nou so nie meer nie, na die vlees nie. Want selfs hulle wat Jesus na die vlees geken het, moes Jesus oorleer ken, die opgestane Jesus leer ken. Maar, weet, nou glo hulle in Jesus, maar hulle sien hom nie, maar daar is hierdie een ding, hierdie absolute verwagting, dat Jesus kom terug. En dat hy nie net aan hulle wat in hom glo nie, maar aan die wêreld openbaar sal word, deur sy wederkoms, dat hy is, wie hy gesê het hy is. En wanneer jy in die Nuwe Testament hierdie versie lees, vers 4, wanneer Christus wat ons lewe is geopenbaar word, dan sal jy saam met hom in die heerlikheid geopenbaar word. Praat dit altyd van die wederkoms. Nie een of ander interpretasie, jy weet, soos wat ek nou ook al te beurt geval is nie. Maar hier is 'n belangrike ding. Praat van die wederkoms. En dat in daardie oomblik, wanneer Jesus openbaar word aan die hele wêreld, nie net aan die gelowiges nie, maar aan die hele wêreld, dat hy is wie hy gesê het hy is, dat daar vir ons wat by hom is, groot heerlikheid in daardie aksie sal wees. Want dan word ons bestaan finaal ook geregverdig. Dat die wêreld wat nou ons kyk as fundamentalisties en agter die klip en onnoosel en onintelligent en weet wat ook al ons toegedig word, deur die eeuwe, skielik, word ons geregverdig voor God en ten aanskoue van die wêreld. Vers 4. Maak dood dan julle lede wat op die aarde is. En so, is 'n interessante tyd, nê, waarin ons, ek en jy, nou lewe, want ons kom uit die aarde, en ons is geplaas in die hemel. Ek en jy bly op die aarde, maar geestelik is ons uit die aarde, maar is nou in die hemel, alhoewel ons fisies op die aarde is. So, dis 'n spanning. Da's 'n spanning waarin ek en jy nou lewe. En dis 'n spanning waarvan baie min mense weet, en miskien moet ons volgende keer net wegtrek nou hier. Maar daar is hierdie spanning van ek is saam met Christus opgewek en gesete, ek sit in hemelse plekke saam met Christus. Maar ek het nog lede wat op die aarde is. Dis die spanning. Daar kom 'n moment waar ek totaal en al van hierdie aarde vrygemaak word. Totaal en al. Dis wanneer Jesus terugkom of ek my asem uitblaas, wat ook al eerste is. Dis die finale verlossing waarvan die apostel skrywe. Die finale verlossing, kosbare ding. So, maar nou, tot dan, is ek in hierdie spanning, as hierdie ding, dat ek weer kan bedink wat uit die aarde is, dat ek nog lede het wat uit die aarde uitkom. Maak dan dood julle lede wat op die aarde is. Namelijk hoerery, onreinheid, hartstog, slegte begeertes, gierigheid wat afgode diens is, waardeur die toren van God oor die kinders van die ongehoorsaamheid kom. So belangrike saak is, dit is 'n oproep tot heiligheid, vir die gelowiges te sê, hier is goeders onder julle wat manifesteer wat uit die aarde uit is. Julle is nie meer uit die aarde nie, maak dood daardie goed. Die ouens wat uit die aarde is en nie saam met Christus lewend gemaak is nie, kan daardie goed nie doodmaak nie. Daarom is het useless om vir hulle hierdie preek te preek, hulle kan nie, hulle kan het nie neerlê nie, want hulle is nie gesterf in Christus en saam met hom lewend gemaak nie. Hulle kan nie sonde nie neerlê nie, maar vir die gelowiges is hierdie 'n baie aktuele preek om te sê, maak, kry nou klaar daarmee. Dis kom uit die aarde uit, Jesus het julle verlos, maak klaar daarmee, maak dood julle lede wat op die aarde is. Want mense wat nog daarin aanhou lewe, sal nie die genade van God beleef nie, maar die toren van God, die woede van God, die oordeel van God.
Dus kan in ons volgende video 'n bietjie meer hieroor gesels. In elke knie sal buig.